Albei van julle sê baie geluk en baie welkom by ons gemeente. Ek hoop julle gaan dit geniet om saam met ons die Here te dien. Gemeente, ontvang hierdie twee nuwe lidmate van ons gemeente. Werk saam met hulle. Nooi hulle in en vat hulle hand sodat hulle saam met ons kan werk. Ek wil vir André vra om ook hy het vir jou dankie sê. Hy het saam met hulle, hy het hulle voorberei op hierdie paadjie en hy gaan nou nog iets sê. As volwassenes kom vir katekisasie, dan bewe ou se broek partymal oor wat hulle weet en wat hulle nie weet nie, en hulle challenge ou baie beter as wat die kinders het partymal challenge. Nou hierdie twee het gewapen gekom. Hy het gekom met Mr. Google. Enigiets wat ek hom gevra het of gesê het, het hy gegoogel en dan het hy my kom challenge volgende week. Sy het vir Jaco saamgebring. Jaco het lank gekatekiseer, hy kom nie so gou weg nie. En die gevolg is dat hulle twee toe maar die lang naweek verloof geraak. So ek hoop dit gaan met julle baie, baie geluk. En baie geluk met julle liefde. Ek wil graag vir jou Efesiërs 3 vers 16 tot 19 gee. Ek bid dat hy deur sy Gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Dat Christus deur die geloof in jou hart sal woon en dat jy in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Mag jy in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd, ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Here, ek wil graag vir jou Filippense 1 vers 16. Ek is veral ook daarvan oortuig dat God wat die goeie werk in jou begin, dit eindtyd sal voer en dit sal volëindig op die dag van Christus. Baie baie. Ek wil vir julle vra, as julle bereid om te bly staan tot ons die video afgang wil en niks is julle okay dan. Anders is julle welkom om te sit, maar ons wil graag nog 'n bietjie mooi kyk na julle. Julle is 'n bietjie mooi sit. Ek kyk mooi sien julle lot wat hier so